Ek is Welma Pieters. Ek is 'n onderwyseres hier by Voeltjies, maar in my hart 'n passievolle hockeyafrigter. Ek is baie lief vir die sport. En dit is my so groot voorreg vandag, want ons het ons Astro nou amptelik geopen en van nou af gaan ons net vorentoe. Ons het vir 5 jaar gedroom oor die Astro, is nou 'n realiteit. So die volgende droom is net dat almal van ons moet weet en ons gaan net al beter en beter en sterker word. Ons het op die 8ste Mei die voorreg gehad om die eerste grondwerke te doen en Mariska was in die posisie toe om die eerste sooi te kon spit, waaroor ons baie bly is. Sy is intussen oorlede aan kanker. Maar ons weet dat sy vandag hierdie joyous moment saam met ons vier en ons weet sy gaan vir altyd weet dat dit goed gaan gaan by Voeltjies Hokkie en hierdie is regtig 'n droom van haar wat ons help waarmaak het. Yeah, Jared Hammond. I'm the director of hockey at Potchefstroom Volkskool. Yeah, we're very, very excited about this Astro. We can't wait. Obviously, the nature of our sport is that most of games are being played on the artificial surfaces and so on. Grass hockey is kind of a thing of the past, and so this was really, really important that we got this for the next step and for the evolution of our hockey. So we've already taken massive strides, I feel, in our hockey, but this is just something towards the future and towards the next step. Ek is Kayla Maree, ek is 'n senior speler vir die hockey. Ek dink van 'n senior se perspektief af is dit eintlik 'n baie groot voorreg, want ons het 'n voorreg gehad om eer te op te loop. En ek dink dit maak ons regtig trots oor ons skool en ons het 'n voorreg om hier games te kan speel en die graad 8 te wys hoor hier, ons het dit, ons is Voeltjies.